Vir musiek van Supertramp, liedjie se naam is Dreamer. En jy luister na Mielie FM Kos vir jou oor op 90.7. Ons projek Red My Ryding, ek het jou al baie daaroor vertel. Ek seker jy weet nou al waaroor dit gaan. 3 gesinne, daar's soos 3 voertuie van 3 gesinne wat dan nou elkeen reggemaak word. Klomp vennote aan boord, mense wat 'n verskil maak, en een van die vennote wat aan boord gespring het is Hendrik en sy span van HS Vehicle Repairs. Hy is saam met my in die ateljee vandag. Wat het jou laat besluit om deel te word van die projek, Hendrik? Ag, dit is maar net vir my lekker om te kan weer 'n slag te kan teruggee. Dis al vir ons so baie gegee en gehelp en alles. Dit is net lekker om weer vir iemand 'n slag te kan help en te kan gee. Ja. So, waar het jy van dit gehoor? Hoe het dit gebeur? Het iemand jou genader? Het jy net enig per ongeluk in 'n gesprek ingestap? Ek het een aand per toeval het ek op Facebook gelê en deurscroll so deur die feed en toe sien ek hier pop die ding op en hierdie brilliant idee wat die ouens mee besig is. En toe skiem ek wil deel wees hiervan. Ja. En ja, toe het ek gesê, hoorie, ek is bereid om my dienste aan te bied vir julle en beskikbaar te wees. En ek het niks gehoor nie en toe dag ek, ah wel, okay, seker is daar iemand anders wat belang wat nou gevat is en so. En toe ewe skielik toe kontak hulle my die bloute en sê, hoorie, ons wil jou kom sien, en toe snowball het net en toe, ja. En ek is baie excited daaroor. Maar so, hoe ver is julle met julle deel van die projek? Ons het nog nie die voertuig by ons gekry nie. Hulle is nog by die panel beaters en by die mense wat die stoffeerwerk doen, maar ons is reg, ons is excited hulle die kar ja. Kom na ons sodat ons kan begin. So julle doen die masjien, julle is die, wat se deel van die projek? Ons doen die meganiese gedeelte, die service en die suspensions en goed wat stukkend is, ons maak ja. Dit reg. So as ons nou so vinnig net kan gesels oor HS Vehicle Repair self, wat behels al julle dienste? Doen julle net meganies, het julle ander dienste ook wat ons nie van bewus is nie? Kyk, ons is baie, ek is, my bakkie is ten volle ingerig vir field service werk ook. So ek kan ook op site kan ek vir jou help met breakdowns en goeders. Ons doen baie na ure bystand op die pad en goeders met trokke en so en trailers wat breakdowns het. En ja, verder doen ons dienste op karre, trailers, lorrietjies, al daai tipe dinge. Wonderlik. So die ouens moet maar net vir julle kontak. Hulle kan ja, julle seker op Facebook ook kry. Ons het 'n Facebook page, ons het 'n Wix link wat vir die website en goeders. Ons het al daai tipe dingetjies in plek, Instagram, al daai goedjies. Wonderlik. So ja, dis net vir my great om te dink hoe mense teruggee, want ek bedoel, ek kyk net so na die lys van al die vennote en al die mense. Ek weet Otto Renew het heel eerste, hulle het ingeklim, ou Dion en sy manne. En as ek die lys sê, dan is omtrent 'n halfuur, jy weet. So yes, dis net vir my so lekker om, het jy al van die ander ouens ontmoet? Attie werk actually, Attie van AA Auto Performance. Sy workshop is actually skuins oor in die pad van my af. So baie baie nice ou ook. Ja, en ons werk lekker saam so. Ja. Lekker. Ek hoop ons kan eintlik so half bietjie van 'n span vorm op die eind van die dag wat ons almal so half saam werk. Dit sal lekker wees. Dit sal lekker wees. So ja, hoor eens my Hendrik, maar dis my great om jou hierso te hê en baie dankie vir die saamgesels ook. Het julle enige planne vir die jaar? Maak julle toe enigstens, of ek bedoel Kersfees is seker julle besigste tyd, veral met die paaie wat so besig is. Yes, ja. Kyk, ons het lankal al besluit dat ons is Desember maande wanneer ander ouens meeste van die tyd nou toemaak en weggaan en so. Desember maande is ons oop dwarsdeur. So as 'n ou my op Kersdag bel, gaan help ek hom as ek kan. Die probleem is maar baie keer aparte wat 'n ou nie lekker kan kry nie, want die goed is maar toe, maar ek meen as ek kan help, help ek. Ja. So dis die ouens, jy moet nou dit in gedagte hou, né? Onthou as jy daai kar wil diens voordat jy op die lang pad gaan weg met vakansie, of as jy dalk miskien met 'n probleem sit, HS Vehicle Repairs, Hendrik is die man met wie jy gaan gesels. Hendrik, julle nommer soos ek sê, Facebook, hy is daar, né? Facebook, ja. Jy kan hom maar gee as jy wil. Ja, my nommer is 072 907 0775. En ja, hulle kan maar net op Facebook search, HS Vehicle Repairs, ons is daar so, en ja. Great. Baie dankie vir die inkom. Ja, is 'n plesier. Jy is ingeskakel hier op Mielie FM, kos vir jou oor is, so, wel, is nou op die kop 4:30, so op hierdie Dinsdag, en hoop jy het 'n baie lekker dag so ver, so daai het jy dit nou. Jy moet jou kar regmaak voor jy gaan, hè. Is belangrik. Onthou dit, baie belangrik, as jy nie na die engine kyk nie, kan hy nie na jou kyk nie. I'm too sexy.